Charlie, club are the game vandag gewees. Arch rival Suburban. Ja, coach. Eerste keer wat ek teen Suburban speel. So much in geskiedenis, maar as ek nou soos ek wat nou stories gehoor het, is dit die eerste keer in wat onder korreksie 5 jaar. Maar dit was 'n baie harde game, baie fisies. Maar ons het met 'n goeie gees gespeel. En ja, dit was great gewees om hier van krag te meet in Suburban. Kapteinskap vandag. Harlequins. Staan 'n bietjie in haar so vir Chris Hanslapper. Ja, dit was 'n eer om die blok te om die blok te manne te lei. Want te staan geslaan hier op die mense droom daarby oop hier. Ja, dit was 'n groot eer gewees vir my om vir hom in te staan en ja, die man het my ondersteun en gesluit op die veld en ek het 'n great senior groep rondom my gehad wat saam met my gewerk het. Dit was net lekker. Charlie sê vir my, ons gaan nou verloor. Fokus is op die volgende wedstryd, wat sentraal gaan wees van Graaf die net op die Edcock. Wat is die planne vir die volgende week? Ons gaan nou terug gaan drawing board toe. Ja, ons is nou onder druk omdat ons nou ons eerste wedstryd verloor het, maar ek glo ons kan terug bounce. Dit gaan harde een wees op wat ek weet sentraal is ook 'n baie goeie span. Hulle berei ook altyd goed voor, maar ek dink ons gaan nou ons gaan leer uit ons foute en dan vir maandag gaan oefen weer op verder vas. Charlie, baie dankie vir jou tyd en voorspoed vir die seisoen. Baie dankie coach vir.